Ek dink die wêreld het so 'n bietjie hulle asems opgehou toe Iran vir Israel gebombardeer het. En ek dink met reg, want ons het nog steeds in ons agterkop hierdie skynbare oorlog wat ons het tussen Rusland en Oekraïne, en ek dink ons vra die vraag, wat is volgende? En staan ons nie dalk of hier op die punt van 'n volgende wêreldoorlog nie? En as ons so kyk na die wêreld en die omstandighede en ook die magte en die kragte wat 'n groot rol speel in die wêreld vandag, dan wil 'n mens sommer net sug. Mens wil net sug omdat 'n mens weet in jou eie lewe is daar so baie uitdagings en beproewings en daar's so baie dinge wat 'n mens probeer deurmaak en klaar kry, en dan moet jy nog bekommerd wees oor hierdie dinge wat in die wêreld gebeur. Ek weet in Romeine 8 vers 22 skryf Paulus ook van die wêreld wat sug. In Romeine 8 vers 22, wanneer hy so 'n bietjie iets sê oor die werking van die Heilige Gees, dan sê Paulus dat die wêreld sug nog, die wêreld waar ek en jy leef. En hy beskryf hierdie sug van die wêreld as 'n sug van verwagtingspyne. Dis eintlik mooi gesê, want eintlik wat Paulus hier sê is, die wêreld sug van die swaar kry van geboortepyne en nie doodspyne nie. En daar's 'n verskil. Daar's 'n verskil om te sug tussen geboortepyne van verwagting van dit wat moontlik kan kom en pyne van dis 'n eindtyd, dis verby. Die wêreld is op 'n einde en ek is op 'n einde en my kragte is op 'n einde. Wat is die verskil? Jurgen Moltmann skryf 'n pragtige boek oor die werking van die Heilige Gees. En hy sê, tussen daardie tydperk van die Pinkster, die uitstorting van die Heilige Gees wat ons so 'n paar weke terug gevier het, en parousia of die wederkoms van Jesus, is daar die kragveld van die Heilige Gees. Hoe mooi sê hy dit? Hy sê, dis soos 'n magneetveld wat ek en jy kan beleef, maar dis die kragveld van die Heilige Gees. In hierdie tydperk, tussen die uitstorting van die Heilige Gees en die wederkoms van Jesus, leef die kerk, ek en jy, binne die kragveld van die Heilige Gees. Hy sê die wêreld wil verander en moet verander. Ons word herskep en ons word nuut geskep deur die werking van die Heilige Gees, deur Jesus se koninkrykstyd wat aangebreek het. Maar ons sug nog eintlik, want die wêreld het nog nie heeltemal verander nie. So ons leef nog in hierdie tyd van moeilikheid. En nou sê Moltmann dat daar is eintlik nou al by ons almal 'n hoop te vind. 'n hoop, 'n eindhoop om te weet dat ons nou al hier in hierdie wêreld leef in die kragveld van die Heilige Gees. En dis die verskil. Om te leef met 'n sug van verwagting, met ander woorde half geboortepyne vir dit wat nog gaan kom, en om te leef met 'n sug van doodspyne. Jy sien, as Christene leef ons nie met doodspyne nie, maar ons leef met verwagtingspyne, met dit wat gaan verander en dit wat nog voor lê in ons lewe. En ek dink so kan ons na die uitdagings en ons omstandighede rondom ons kyk, met die blote wete dat wanneer ons deur hierdie wêreld gekonfronteer word deur moeilike dinge en uitdagings in jou lewe, hou so 'n bietjie vas, sug, maar sug nie soos iemand wat geen hoop het nie. Sug soos iemand wat 'n verwagting het dat dinge kan verander en dat dinge gaan verander. Mag jy in hierdie tydperk waarin ons nou beweeg, ook in die kerklike jaar, met verwagting lewe van die kragveld van die Heilige Gees wat binne jy leef.